Ons praat oor Suid-Afrika en ons praat oor al die korrupsie en die ongeregtigheid wat hier plaasvind, nê? En ek dink daar is so baie jong mense wat wil land uitgaan. En tog as ons hierdie gedeelte in die woord hoor, sê God dat hy sy koninkryk sal kom stig op die aarde. En hy sal dit regeer met geregtigheid en regverdigheid. As ons as kinders van God dit glo en ons glo God is die Almagtige, hy is die koning, hy is die een wat op die troon sit, moet ons nie begin glo dat God hierdie land van ons sal regeer met geregtigheid. Moet ons nie begin glo dat as kinders van God het ons 'n groot rol om in hierdie prentjie te speel. Moet ons nie begin glo dat as daar 'n magtige God is wat jou geskep het vir 'n tyd soos hierdie, dat jy 'n rol het om te vertolk en vol te staan. Ek dink ons as Christene is baie keer op 'n plek waar ons sit en wag vir iets om te gebeur. En ek dink ons as Christene is baie keer daai seentjie op die tricycle, né? Ons sit en wag vir iets incredible, waar God vir ons die mandaat gegee het om grondgebied te vat en uit te gaan en iets te gaan doen en verander.